Baie welkom by les nummer 02 in ons reeks HTML vir RTT. Vandag gaan ons begin kyk na die basiese tags wat ons nodig het wanneer ons binne 'n HTML dokument werk om seker te maak dat reg vertoon wanneer ons dit wanneer ons daarna kyk in 'n browser. Wat ek hierso het is, ek het 'n folder, binne in die folder het ek al reeds 'n HTML bladsy met die naam van Computer Applications Technology .html, soos julle kan onthou, moet ons dit sê as 'n .html om dit 'n webpage te maak. Soos ons al gesien het in die vorige lesse is, ek gaan hierdie een bladsy, hierdie een HTML dokument oopmaak, open with, met 'n browser. Sit hom aan een kant en ons gaan het ook oopmaak met een editor en ek gaan die editor net sit aan die ander kant. Die idee is dat ons gelyktydig werk aan beide. Ons edit en ons kyk hoe dit lyk, so ons gaan gelyktydig kyk daarsom. Alright, die eerste tag waar ons nou wil gaan kyk gevinnig is die title tag. Nou die title tag is iets wat gebruik word, of het is een tag wat gebruik word saam met die head, en die idee hierso is dat ons die titel hierbo in die tab van ons browser, dat ons die titel vir die bladsy daarbo kan insit. En om dit te kan doen in die head gedeelte, gaan ons gebruik maak van die title tag. So, ek het die titel wat oopgemaak word, en ek het een title wat toegemaak word, en kyk baie mooi net hoe ons die tag toemaak. Die tag word altyd toegemaak met 'n forward slash, soos dit. En tussen dit kan ek nou insit wat ek wil hê die titel moet wees, byvoorbeeld RTT. So nou het ek hierdie bladsy titel ingesit, ek gaan dit save, Ctrl S, is die keyboard shortcut om te save, en ek gaan na die website toe klik, en ek refresh het, hou dit die bood op, refresh, daar kan ek sien, daar is die titel van hierdie website ingesit. Ok? Nou gaan ons 'n bietjie verder edit, ons gaan kyk na julle paar tags, wat ons kan help om hierdie bietjie mooier te maak. Nou die eerste probleem wat ek hier kan sien is, hierdie editor vir my, wat nou Notepad++ is, hierdie tekst hier so aan lyn 11, skrol jy heeltemal regs soos daai. En ek persoonlik is glad nie 'n fan van dit nie. So wat ek doen, ek verkies dit dat alles op die selfde bladsy is of dit als gelyktydig vertoon op die bladsy. So dis net 'n tip vir julle as dit so oor die bladsy heen en weer gaan. Al wat julle doen is, julle gaan na view toe in die editor, view, en dan sal jy opsie kry, amper iets soos word wrap of iets in daar, maar hier is die ding wat sê word wrap, en as jy dit klik, gaan jy sien dat die tekst, as ek net so groot maak, gaan altyd op die bladsy verskyn, so dit gaan nie oor die lijntjies aan beweeg nie. Kijk, ons maak hom net 'n bietjie kleiner hierso, daar is hy. Nou, wat ons nou hier kan sien is, in my body gedeelte, die body soos ons nou al geleer het, dit is die inhoud van die bladsy. Dit beteken alles wat tussen die oop body en die closed body gevind word, gaan dan op die body gedeelte van die webbladsy vertoon. Maar as julle oplet gevindig hier, sal julle sien dat hierdie bladsy van my en hierdie editor inhoud stem glad nie ooreen nie, want ek het hier so enter ingesit, daar is alles onder mekaar en sovoorts. In programmering is het ongelukkig so dat jy die gebruiker, jy die coder, jy die programmeerder, jy moet spesificeer waar die enters gaan wees of die einde van die lijntjie gaan wees. Jy kan so tik soos jy lus het, maar as jy nie gesê het waar die einde van die lijn is,
dan gaan het niet so vertoon in die eindproduct of die eindresultaat nie. So jy is in beheer van hoe lyk wat en waar word alles ingesit. So ons gaan kyk na 'n paar tags wat gaan help met ons editing en om dit mooier te laat lyk en te laat uitstaan en om lyntjies in te sit ensovoorts ensovoorts. Die eerste ene wat ek wil wys vir julle is die paragraaf tag. Met ander woorde, dit is soos het sê, ek wil 'n paragraaf skep of ek wil sekere teks in 'n paragraaf insit. En die tag wat ons gaan gebruik is 'n tag met die naam van P. En ek gaan vinnig wys hoe dit lyk. Laat ek net inzoom vir ons hierop. Ek gaan 'n P tag insit, so dit beteken daar begin my paragraaf en ek kan dalk sê dat ek hier in die einde daar my paragraaf wil toemaak. Let weer op dat ek 'n forward slash ingesit het om te sê dat die paragraaf tag toegemaak word. Kom ons save dit om net te toets, gaan na my website toe, refresh en daar kan ek sien dat hierdie in 'n paragraaf ingesit is, soos dit. So die P tag is die paragraaf tag wat ons teks in 'n paragraaf insit. So hierdie word nou gesien as 'n paragraaf. As ons 'n gewone enter wil insit, dan gaan ons gebruik maak van 'n line break. Of ek praat maar net van die break. Nou die verskil tussen 'n break en 'n paragraaf is, 'n break is net 'n enter. So soos 'n enter druk op 'n keyboard moet hoor, dit is net 'n enter. Die paragraaf sal julle oplet, het ek gesê, van hier tot daar. So ek het gespesifiseer waar 'n paragraaf begin en waar het eindig. Maar iets soos 'n enter, daar is mos nie 'n beginpunt van 'n enter en 'n einde van 'n enter. 'N enter word net ingesit. Daarom sal die break tag of die enter tag wat break is, sal net ingesit word. Met ander woorde, dit word net ingesit. Daar is die begin en die einde. Dit is net daar waar 'n break is. En kyk net baie mooi hoe die struktuur lyk. Break, spasie, met 'n forward slash net om te sê, dit is net 'n tag wat ingesit word daar. En as ek gaan kyk na my data, kan ek sien dat daar nou 'n enter is. Omdat ek op 'n tyker lei is, gaan ek gou daai copy en paste en paste en paste en paste en paste en paste net om tyd te spaar. En kom maak om daar save. En refresh. Nou kan ons sien dat daar so julle paar enters ingesit is. Soos dat. Ek gaan dalk vir snaaksigheid gaan ek gou daar hier net nog 'n enter insit. Save. Save net om daai spasietjie daarso in te sit daarso. OK. Die volgende tag wat ek wil insit is 'n horisontale lyn. Die idee is dat ek hierso onder hierdie opskrif wat sê what is computer applications technology, ek wil baie graag 'n lyntjie, 'n horisontale lyn insit. En die kodetjie of die tag wat ek daarvoor gaan gebruik se naam is die horizontal rule of die HR tag wat ingesit word. En die HR tag, control save, refresh, gaan dan vir ons 'n lyntjie insit soos daai. Dit beteken dan dat ons verskillende afdelings ook kan skei, laat dinge net bietjie mooier lyk. As jy dalk onder hierdie opskrif van ons dalk 'n ekstra lyntjie onder dit wou gehad het, wat gaan ons doen? Ons gaan dood eenvoudig net 'n break insit sodat ons ek het skree gesave, save en refresh. So net nog 'n keer save en refresh daar sê. So ons sit net nog 'n lyntjie in sodat daar ekstra spasies is. So ons moes net 'n ekstra break ingesit het daar. OK, die volgende tag waarna ons gaan kyk gevinnig is jou heading tags. Dit is,
net een bietjie spasie maak vir ons hierso, dat het mooier lyk. Dit is die inhoud, dit is jou bijvoorbeeld die heading 1, heading 2 en heading 3 style wat ons al geleer gebruik het, in in Word in graad 10. So, die tag lyk soos volg. Ek kan sê dat ons 'n heading 1 het, kyk baie mooi, H1, my heading begin hierso en dit eindig hier. So ek gaan net my H1 toemaak. Save dit en refresh en daar kan ek sien dat ek nou ewe skielik 'n heading 1 het. Indien ek 'n heading 3 het, kom ons maak dit H3. Onthou wat jy nou moet doen is H3 word oopgemaak, dus moet H3 toegemaak word soos dit. Save dit en refresh en dit is hoe 'n heading 3 lyk byvoorbeeld. Ek het dalk een te veel bereik daar, so save dit, refresh, dat het dalk 'n bietjie beter lyk hierso. Okay, delete, save, refresh. Onthou net met headings daar so is 'n bietjie 'n spasie of 'n speling na jou titel, so is amper soos 'n outomatiese breuk wat na dit volg. So toe ek nou die headings in gesit het, toe gee hy ekstra spasie onder die titel. Ok, die volgende tags wat ek gou vinnig oor wil praat is jou bold, jou italic en jou underline. En ek weet nie of julle gou wil raai wat dit is nie, maar dit is B vir bold, wat beteken van daar tot, kom ons sê, vir argumente onthalwe daar, maak vir B toe, het ons bold. So jy kan sê wat die tekst bold moet wees. Save en refresh en daar kan ek sien dat die tekst bold is. Ek het ingezoom. Vir die van julle nie wat jy weet, is jy control in op jou keyboard, control, en jy gebruik jou muis se scroller, dan kan jy in en uit zoom, net vir die wat jy geweet het. Ok, as ek iets italic wil maak, dan gaan ek precies dieselfde pad volg, ek gaan net 'n I tag gebruik, kom ons sê as wil dieselfde woord italics maak, so ek sê dit is italic, van daar af tot hier, maak vir I2, het een klein bietjie uitzoom hier so, dat hulle die idee kan kry, so van daar af tot daar is italics, save dit gevinnig, refresh, so die woord is bold en italic, en kyk gevinnig, weet jy of jy opgelet het wat ek gedoen het hier nie, my italic is in die buitenkant, my bold is in die binnenkant, nou hierdie staan bekend as nesting, en een van die punte in jou eksamen vraestel is, maak jy gebruik van die regte nesting reels. Nou, dink nie in die voorbeeld van 'n ei. So, 'n ei het 'n buitelaagie, soos daai, en dan het hy 'n binnelaagie, soos daai. En daai staan bekend as nesting. En in programmering is dit baie belangrik. En die afgelope paar jaar kry jy 'n punt indien jy nesting reg toegepas het. As jy vir argumente onthalwe italics opgemaak het en jy het iets bold gemaak, kom ons sê daar is my woord, maar jy het dan jou italic toegemaak en dan jou bold toegemaak, kom ons kyk gevinnig, die italic en die bold het nie die i-effect waar het van buiten af binnen toe beweeg jy. So daar kan ons sien dat hierdie tags kruis met mekaar, wat beteken jy sal 'n punt verloor in die eksamen vir jou nesting. So hou dit net in gedagte. Dit is 'n programmeringsreël, is 'n programmering huisreël, so is net 'n goeie, dis ook goeie programmeringspraktyk om toe te pas. Alright. As ek iets wil underline,
Yep, julle het reg geraai. Dit is die U tag. So underline en waar moet dit wees? Dit is buitenkant, so dit moet aan die buitenkant wees hier. So moet ek klein bietjie uit. En ek gaan dit toemaak. So ek het underline, italics en bold. Save daai, refresh en daar kan ek sien wat die resultaat is vir my bold, italic en underline. Ok, so, die belangrikste nou was gewees, die title tag. Die title tag kom in die head, dit geef ons die titel van jou webbladsy, heel bo, in jou tab. Dan het ons heading style, wat die H1, H2, H3, H4, H5, H6 tags is. Jy het een paragraaf tag, wat iets in een paragraaf sit. Jy het jou horizontal rule, wat een lijnkie in sit. Die BR of die break tag wat die enter is, wat dan vir ons oorgaan na die volgende lijn toe. Ons het ook gesien dat ons de bold, de italic en de underline het. En dan die laaste ding wat ons moet hê is a comment. En comments in programmering is baie belangrik. A comment is een plek waar jy enige commentaar kan insit wat dan gelees kan word in die editor, instructies kan gee aan ander mense wat dalk programmering gaan doen op jou blad of jou bladsy gebruik vir programmering of iets byvoeg, maar dit word nie vertoon op hierdie bladsy nie. So comment is iets wat in die agtergrond is, is ekstra inligting vir jou bladsy. En jy sal sien wanneer jy eksamen skryf, dan is daar oral comments ingesit byvoorbeeld. En hierdie comments dui gewoonlik aan die vraag waarmee jy besig is. So ek kan byvoorbeeld by vraag 5.1 sê vir jou, sit 'n titel in vir jou webbladsy en op die bladsy wat ons vir jou gee, die dokument wat ons vir jou gee, sal 'n gewoonlike comment wees waar wat aandui waar hierdie vraag gedoen moet word. So kyk asseblief daarna en maak seker dat julle altyd in eksamens die regte tags op die regte plekke sit asseblief. Alright. Dit is nou eers vir vandag. Weer eens as enige vrae, so baie welkom om my te kontak. Ek hoop julle 'n fantastiese dag.